Goeiedag almal. Oefen jou denke. Kolossense 3 vers 2 sê dit vir ons baie duidelik. Bedink die dinge wat daarbo is, nie wat op die aarde is nie. Die woord bedink is phroneo in Grieks, wat daarop dui dat alles waaraan jy dink, jou emosioneel beïnvloed en jou optrede, jou aksies en reaksies bepaal. En dit kom kortliks daarop neer dat enige oefenproses, phroneo, of dit jou denke of jou liggaam of jou spiere is, moet altyd vir 'n spesifieke doel wees om fiks te word. Met ander woorde, jy moet reg en doelgerig oefen, phroneo. Daarom is dit belangrik om te weet dat jou geesmens, jou persepsies, jou aksies, jou reaksies en emosies word gevoed en beheer deur jou denke. Alles wat jy in jou gedagtes toelaat en wat jy toelaat om rond te rol, rond te speel in jou denke. Wetenskaplike navorsing het daarop gedui dat 50 tot 60.000 gedagtes per dag deur die gemiddelde mens se brein flits. En al hierdie gedagtes het iewers hulle oorsprong gehad. Iewers het dit begin. Dus die mees belangrikste en bepalende faktor in ons lewe is: waaraan dink jy? Denke is die voedingsarea van besluitneming, die voedingsarea van beplanning, jou voornemens, jou persepsies ensovoorts. Denke vestig persepsies en bepaal ook jou optrede. En dis die rede waarom die woord van die Here ons direk aanspreek oor dit wat ons onsself toelaat om aan te dink. Filippense 4 vers 8. Verder, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deug en watter lof daar ook mag wees, bedink dit. Die woord bedink in hierdie vers is die Griekse woord logizomai, wat dui op iets wat jou absolute aandag verg en dan jou optrede bepaal. Denke genereer ons idees, herinneringe, aksies, reaksies, optrede en skep ook 'n verbeelding. Jou denke, jou gedagtes vorm die fondasie van die keuses wat jy maak en bepaal grootliks ook jou toekoms. Fisiologies word jou liggaam deur middel van elke gedagte beïnvloed. Gedagtes stimuleer die pituitêre klier wat 'n kettingreaksie van hormoonafskeiding stimuleer om die liggaam in gereedheid te bring om op 'n sekere wyse te reageer. Gedagtes bring dus noodwendig sekere emosies mee. Dink reg, sê die Here, en emosies sal reg wees en jy sal reg optree. Kolossense 3 vers 2. Bedink, phroneo, die dinge wat daarbo is en nie wat op die aarde is nie. Dis belangrik, want ons denke bepaal ons optrede. Denke verwoes of bou ons geloof en hoop en verwagting. Denke is een van die belangrike dinge wat ons moet oorwin.